Goeiemôre, dit is Johan Spies en ons kom by die derde aflewering in ons reeks oor die Omega Leer en hierdie aflewering is Openbaring in 'n neutedop, waar ek gaan probeer om binne 'n uur vir u te vertel wat in die hele boek Openbaring staan. So is 'n redelike moeilike taak wat op my wag. So kom ons begin sommer dadelik met 'n gebed. Hemelvader, dankie dat ons in hierdie oggend tot u troon kan nader. Here, baie dankie vir seëninge wat u so onverdiend aan ons bewys. Baie dankie dat u woord vir ons gegee het en dat ons daaruit kan sien wat wag op die wêreld. Here, gee dat elkeen van ons u woord sal bestudeer, sal sien wat daarin staan en voorbereid sal wees vir wat ook al wag in die toekoms. Ek vra hierdie dinge om Christus ontwil alleen. Amen. Ek het al by 'n vorige geleentheid daarna verwys dat die boek Openbaring is die enigste boek in die Bybel wat sê as jy hierdie boek lees, gaan jy geseënd word. En dit staan op twee verskillende plekke. In Openbaring 1 vers 3 staan: salig is hy wat die woorde van hierdie profesie lees en die wat dit hoor en bewaar wat daarin geskrywe is, want die tyd is naby. En ten spyte daarvan dat dit letterlik gestel word dat dit 'n seëning is, weerhou kerke hierdie seëning van baie van hulle lidmate. Ekskuus tog. En dit is verkeerd dat dit weerhou word van die lidmate. Dan kry ons aan die einde van Openbaring 'n herhaling van hierdie woorde. Openbaring 22 vers 7. Kyk, ek kom gou. Salig is hy wat die woorde van die profesie van hierdie boek bewaar. So, dit is vir ons belangrik om die boek te bestudeer. Maar ons moet eers kyk, wat is 'n profesie? En dit is nie so maklik as wat ons dalk mag dink. Dit is nie. Ons het hier aan die linkerkant 'n prentjie van 'n profeet en die profeet kyk en soos die profeet kyk, sien die profeet wat in die toekoms voorlê, sien byvoorbeeld die eerste koms van Jesus en die kruisiging. Maar die profeet kyk ook verder en hulle sien die anti-kris en hulle sien die wederkoms van Christus. Ons kan dit sien as twee gebeure wat op 'n heuwel is. En dit is op 'n heuwel, want Golgotha was 'n heuwel en Jesus gaan terugkom met sy voete op die Olyfberg staan. Maar nou is daar 'n dal of 'n vallei tussen hierdie twee gebeure. En hierdie dal bevat die sogenaamde kerktydperk. So dit is die tyd van die uitstorting van die Heilige Gees tot vandag is 'n periode van min of meer 2000 jaar. En dit kon die Ou Testamentiese profete nie sien nie. So dit kom nie in hulle profesieë voor nie. Wat hulle voorspel is dit wat hulle sien, die eerste koms van Christus en die tweede koms van Christus. Ekskuus tog. Hierdie skema is getrek deur Clarence Laken. Hy het ongeveer 150 jaar terug geleef en dit is baie belangrik dat ons hierdie dinge in gedagte moet hou as ons die profesieë lees. Want baie keer kry jy in 'n profesie dat die eerste koms van Jesus beskryf word en in dieselfde versie word daar oorgegaan en die tweede koms beskryf. Maar dit is omdat die vallei van die kerktydperk onbekend was vir daardie profete. Dit is waarom sulke dinge gebeur. Hier is 'n kaart wat Laken opgestel het wat handel oor die boek Openbaring. En ons gaan hierdie kaart van naderby bekyk. Dit lyk verskriklik ingewikkeld so met die eerste oogopslag. Maar as ons hierdie kaart bestudeer, sal jy sien dat dit eintlik baie eenvoudig is en ons gaan net nou by hierdie kaart uitkom en dan gaan ek begin om vir u te beskryf wat is al die belangrike gedeeltes in hierdie kaart. Ek wil net vinnig u aandag vestig op een ding en dit is die gedeelte hier, die 1000-jarige vrederyk. En 'n mens se siening van die 1000-jarige vrederyk bepaal hoe jy Openbaring gaan sien, of jy Openbaring gaan verstaan en of jy hom nie gaan verstaan nie. So kom ons gaan deur en dan sal u sien waarom ek hierdie stelling gemaak het. As ons kyk na 'n tydlyn van eindgebeure, dan kan ons dit voorstel. Ons sit met 'n tydlyn hier. Dit is die streep wat hier so geteken is.
En hy word verdeel in verskillende gedeeltes. Ons het die kerkdispensasie, ek het oor die gedeelte nou reeds gepraat. Dit is die tyd waarin ons nou leef. Dan gaan daar 'n tyd aanbreek, die wegraping, wat alle gelowiges van die aarde weggeruk gaan word en dit is 'n bespreking wat ons gaan hê net oor daardie gedeelte wat ek vir u gaan wys waar in die Bybel dit voorkom. Dan gaan daar 'n periode van 7 jaar aanbreek wat die grootste verdrukking gaan wees wat die mens nog ooit gesien het. Daarna vind die wederkoms van Christus plaas. Hy kom dan aarde toe met sy bruid. Met die wegraping is die bruid weggeruk van die aarde af. Met die wederkoms kom die bruid saam met Jesus terug aarde toe. En dan breek hierdie 1000-jarige vrederyk aan. En soos ek nou reeds genoem het, dit is baie belangrik want dit bepaal jou hele siening van hoe jy Openbaring gaan verstaan en of jy Openbaring kan verstaan of nie. Die siening wat ek sopas vir u gegee het, is die siening van mense wat premillennialiste is, of hulle glo in premillennialisme, en ek is dan een van daardie mense. Wat geglo word is dat die koms van Jesus sal na die kerktydperk of die kerkera plaasvind. Dis die eerste punt. Die tweede punt is dit sal gevolg word deur 'n 1000-jarige regering van Jesus hier op aarde, waar Jesus met sy heiliges op aarde sal regeer. Ons gaan 'n hele lesing afstaan aan hierdie vrederyk ook. Dan is die derde punt van premillennialisme dat die lewe tydens hierdie vrederyk word op verskillende plekke beskryf. Van die bestes is Jesaja 11, as ook Jesaja 65 en dan die eerste 10 verse van Openbaring 20 beskryf dit baie mooi vir ons. Net vinnig weer, hier het ons kaart en as jy glo in die premillennialisme, dan is dit hoe die kaart lyk en ek gaan net nou in meer detail bespreek waaroor dit handel. Dan sien jy hierdie hele kaart van Openbaring en die hele kaart maak sin, want dit pas in by die teorie van premillennialisme. Ons kry 'n ander vorm wat veral hier in Suid-Afrika baie voorkom en dit is amillennialisme. Dit beteken hulle glo nie in 'n 1000-jarige vrederyk nie. So hulle glo nie dat daar letterlik 'n vrederyk sal wees nie. En hulle glo dat hierdie millennium of die vrederyk wat in die Bybel beskryf word, die tydperk tussen die twee komste van Jesus is. Met ander woorde, vandat Jesus die eerste keer op aarde was, totdat hy die tweede keer kom. So volgens hierdie mense is ons tans reeds in die millennium. Maar as ons gaan gesels oor die millennium, sal u sien hoeveel punte is daar wat verkeerd is. Die eerste punt is byvoorbeeld, as ek nou net vinnig iets noem, dat tydens die millennium gaan die duiwel vasgeketting wees sodat hy nie volke en nasies verlei nie. En lyk dit vir u asof die duiwel vas is dat hy mense nie verlei nie? Dan moet dit darem 'n baie lang ketting wees waarmee hy vasgemaak is. So dit is ongelukkig die meeste kerke in Suid-Afrika aanvaar hierdie amillennialiste. So as ons dan na hierdie kaart kyk, is hierdie sirkel of eintlik ellips wat ek hier getrek het, daardie gedeelte van Openbaring maak vir hulle geen sin nie. En hulle beskryf dit, hulle sien dit net as 'n stryd wat daar is tussen goed en kwaad. Dit is nie gebeure wat plaasvind nie, dit is 'n stryd waarmee die mens niks te doen het nie. So u kan sien dat as ons vinnig hierso kyk op hierdie kaart, dan begin die boek Openbaring begin hierso met hoofstuk 1. Hierdie gedeelte is basies hoofstuk 2 van Openbaring. Dan kom ons by hoofstuk 3 en 4 wat 'n baie klein gedeeltetjie is. Hoofstuk 3 en hoofstuk 4 en 5 is 'n klein gedeeltetjie. En daarna kom ons by Openbaring 6 tot 18 wat hierdie gedeelte is. Amillennialisme glo nie in die wegraping van die kerk daar nie. Hulle plaas ook nie die wederkoms van Christus daar nie. Hulle praat dat die wederkoms van Christus
en die groot wit troon oordeel wat hier is, een gebeurtenis is, so Jesus kom aarde toe en al daardie goed gebeur gelyk, die gedeelte hierso is vir hulle 'n sinnelose gedeelte. Die derde groep wat ons kry is postmillennialisme. Hulle reken dat die kerk gaan die koninkryk van God bewerkstellig en hulle glo dat die kerk die werk op aarde moet doen, dat hier 'n geweldige herlewing moet plaasvind, maar dat die kerk die herlewing daar gaan stel, dat die mensdom gereed moet wees om Jesus te ontvang. En as 'n mens so kyk na toestande om jou, dan besef 'n mens dat daar nie eintlik 'n moontlikheid vir so iets is nie, want op die oomblik is die mensdom besig om al hoe verder van God af weg te beweeg. Volgens postmillennialisme gaan Christus nie fisies op aarde regeer nie, maar net in die harte van mense. En dit beteken dat hulle dit as 'n simboliese betekenis daaraan heg. Dan glo hulle dat hy aan die einde van die vrederyk sal terugkeer met die doel om te oordeel. So as ons weer op ons kaart kyk, dan spring hulle direk van waar ons nou is tot by die oordeel, en hier die hele gedeelte waardeur ek die kruis hier onder getrek het, val vir hulle ook weg. So u kan sien dat met beide amillennialisme en postmillennialisme maak die boek Openbaring nie sin nie. En as u uit die meeste kerke in Suid-Afrika, ek sou sê die omtrent 80% van die kerke in Suid-Afrika kom, gaan u een van hierdie twee standpunte handhaaf, want dit is wat hulle vir u geleer het. En dit is hoekom u predikant nie oor Openbaring gaan preek nie, want Openbaring maak nie vir u predikant sin nie. As hulle preek, is dit oor die 7 gemeentes en dan vat hulle net die gedeelte wat op daardie gemeente betrekking het en maak dit van toepassing, maar oor die res van Openbaring praat hulle nie. So, dit wat ek vir u gaan wys is die premillennialistiese siening van Openbaring, waar die hele Openbaring vir jou sin maak en waar dit in 'n kronologiese volgorde plaasvind, en dit is wat 'n mens kan verwag wat aan die eindtyd gaan gebeur. As ons dan kyk na Openbaring, dan kan ons die boek in 3 gedeeltes verdeel. As ons links begin, die gedeelte tot by die persstreep, is dan Openbaring 1. So, dis 'n korterige hoofstuk, maar op die kaart het hy meer plek en dit vertel vir ons van baie dinge wat gebeur op aarde. Hoofstuk 2 en 3 is dan tussen die pers en die blou strepe, en dit is die gedeelte waar die 7 kerke in Asië bespreek word en wat daar gaan gebeur. Dan kom ons by die gedeelte wat ek die verdrukking noem, waar 'n mens die verskillende oordele het, eers die seeloordele, dan die basuinoordele en laastens kom die skaaloordele tot by die rooi streep. Die rooi streep is dan die wederkoms van Christus, dan kom hy terug na die aarde toe en dan vind die 1000-jarige vrederyk plaas. Daar aan die einde van die 1000-jarige vrederyk gaan die oordeel plaasvind. Tydens die vrederyk gaan die duiwel nie sy werk kan doen nie. Ek het net nou reeds genoem, hy's gebind, hy kan nie by die volke kom nie, maar dit staan ook duidelik in die Bybel opgeskryf dat hy kort voor die einde van daardie tyd vir 'n kort periode losgelaat om die volke te mislei. En hy gaan dan aan die einde van die vrederyk losgemaak word, en hy gaan daardie mense wat 1000 jaar lank deur Christus gelei is, gaan hy nog steeds van hulle mislei, en dan kom die wit troon oordeel, waar jy geoordeel word of jy hemel toe of hel toe gaan. Ek herhaal net wat ek al by baie geleenthede gesê het, die hel is nie geskep vir die mens nie, die hel is geskep vir Satan en sy trawante, die antichrist en die vals profeet, maar al die mense wat verkies om hom te dien, kan saam met hom hel toe gaan, of hulle sal saam met hom hel toe gaan. Jy het 'n keuse wat jy moet uitoefen, of jy wil hel toe gaan of hemel toe. As jy wil hemel toe gaan, moet jy Jesus Christus as jou verlosser aanvaar. As jy hel toe gaan, is dit doeteenvoudig, jy verwerp net daardie gedagte wat ek sopas geplaas het, en jy's op pad hel toe.
So ons kan sien dat ons vertikaal hierdie kaart in 4 periodes met hierdie aangetoon met hierdie 3 strepe kan verdeel. Ons kan egter ook 'n horisontale verdeling maak. Die blou streep wat daar is, bokant die blou streep, is dinge wat in die hemel gebeur. Tussen die blou streep en die rooi streep is dinge wat op aarde gebeur. Wat onder die rooi streep gebeur, is dinge wat onder die aarde gebeur. Dit wat ons gewoonlik beskryf as die doderyk of die hel. So dwarsdeur Openbaring moet ons daarop let, dat Openbaring speel af in die hemel, op aarde en in die doderyk. En ons moet hierdie dinge in gedagte hou. So ons eerste kaart het vir ons gewys die verskillende tydperke wat daar is, en nou sien ons die verskillende plekke wat daar is. En nou kom hier nog 'n belangrike gedeelte by. En dit is die groen streep wat jy onder op die kaart sien. Ek gaan net so 'n stukkie van hom vir u wys. Daar gaan die groen streep, dan breek hy, dan begin die groen streep weer en hy loop dood daarso so. Die groen streep verteenwoordig die volk Israel. Aan die linkerkant het ons die volk Israel gehad, en die volk Israel is verskeur 135 na Christus. Dit het eintlik al begin in 70 na Christus toe die tempel vernietig is, maar die Jode het nog steeds, die meeste van hulle het nog steeds in Israel gewoon, en hulle is finaal versprei deur die wêreld 135 na Christus. Daarom sit ons hier met 'n periode, 'n gaping, waar die Jode dwars deur die wêreld versprei was en hulle geen rol gespeel het nie. Maar dan kom ons by die tweede gedeelte van hierdie groen streep, hier na die regterkant toe, en dit is die herlewing van die volk Israel. En dit bly die groen streep, dit bly die volk Israel. Ons gaan in een van hierdie lesings ook gesels oor die volk Israel en kyk hoe hierdie dinge by mekaar inpas. Op 14 Mei 1948 het die Jode weer by mekaar gekom en hulle het 'n eie volk gevorm. Dit het als in een dag gebeur, en daarna is hulle met oorloë getref. Die dag na hulle onafhanklikheid was hulle eerste oorlog, en dit gaan tot tans nog steeds so voort. Israel is fisies herstel, maar Israel is nog nie geestelik herstel nie. Israel het nog nie teruggekeer om hulle Messias te aanvaar nie. En hulle moet hulle Messias aanvaar, en dit is Jesus Christus. En hierdie periode, hierdie 7-jarige periode, waarvan ons gaan lees in Openbaring 6 tot 18, is 'n tydperk wat daar gestel is, sodat Israel tot bekering kan kom. So dit is strawwe wat uitgedeel word, hoofsaaklik gerig op Israel, maar dan ook op ander gelowiges wat daar mag wees op die aarde. En dit is dat die mense tot inkeer moet kom en hulle tot God moet wend. So dit in baie breë trekke oor hoe die boek uiteengesit is. En met hierdie agtergrond gaan jy nou beter verstaan as ons dan begin gesels oor Openbaring en ek verskillende goed vir u probeer vertel. In Openbaring kry ons dan dat Jesus opdrag gee aan die disipel Johannes om neer te skryf wat vir hom vertel word. En hy sê vir hom, hy moet neerskryf dit wat was, wat is en wat sal wees. Nou hoofstuk 1 handel oor die verlede, dit wat was. God is van ewig af, en daarom beskryf Jesus dit, of laat Jesus dit beskryf in Openbaring 1 vers 11, ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, en skryf wat jy sien in 'n boek en stuur dit aan die 7 gemeentes wat in Asië is, na Efese en Smyrna en Pergamus en Thyatira en Sardes en Philadelphia en Laodicea. So dit is hoofstuk 1, ons gaan later meer uitbrei oor hoofstuk 1, dis nou in 'n volgende lesing. Ek wou net vinnig hierdie oorsig gegee het oor hoofstuk 1. En dit is dan ook waar hierdie reeks die naam van kry, van die Omega leer,
Dit is die laaste boek, die laaste letter van die Griekse alfabet is Omega, en dit is wat ons bespreek in hierdie reeks. Ons kom dan by die volgende 2 hoofstukke. Openbaring 2 en 3 gaan dan aan die briewe wat geskryf is aan die verskillende gemeentes. Johannes was verban gewees, hy was op die eiland Patmos toe hy hierdie gedeelte geskryf het, daar kan jy vir Patmos sien. En die 7 gemeentes word in volgorde genoem, as 'n mens 'n semicirkel, eintlik 'n tipe van spiraal amper so trek, is dit die volgorde van die gemeentes soos hulle genoem word. En dit is baie belangrik dat hierdie volgorde 'n baie belangrike ding is, want in hierdie volgorde lê daar 'n profesie. En ons gaan in die reeks as ons oor Openbaring self gesels, meer oor hierdie profesie gesels. Ek kan net vinnig vir u noem dat die gemeentes, die volgorde waarin hulle genoem word, elke gemeente, as 'n mens kyk na die beskrywing van die gemeente, stem dit ooreen met 'n periode in ons kerkgeskiedenis. So stem die gemeente van Efese ooreen met die apostoliese kerk, en as ek hier praat ek nie van ou of nuwe apostels nie, ek praat van die kerk in die tyd van die disippels of apostels soos hulle genoem is. So dit is die kerk van 30 tot so 70 na Christus. Daarna is dit die gemeente van Smyrna wat 'n brief kry. In die kerkgeskiedenis verteenwoordig dit die gedeelte van omtrent 70 tot 313 na Christus, en dis die vervolgde kerk. Dit is die periode waar daar geweldige druk toegepas is op mense wat tot bekering gekom het en hulle uiters wreed vervolg is. Ons dink byvoorbeeld aan keiser Nero, en daar is baie van die Romeinse keisers wat absolute gruweldade gepleeg het met Christene in daardie tyd. Dit volg deur Pergamus van 313 tot 606 na Christus. Dit is waar die kerk en die staat getrou het met mekaar, om dit so te stel. Dit was die begin van die ontwikkeling van die Rooms-Katolieke kerk, en in hierdie beginstadium het die kerk en die staat 'n eenheid gevorm, en die staatshoof was ook die kerkhoof. Ons sien hierdie tradisie wat gaan nog steeds voort, soos Charles wat hoof is van die Anglikaanse kerk, hy's 'n landshoof, maar hy's hoof van die kerk ook. So dit is iets wat die Anglikane oorgeerf het van die Rooms-Katolieke af. Dit staan bekend as die verleide kerk. Die 4de groep was die voorspoedige kerk, en nou is ons by die werklike Rooms-Katolieke kerk. En dit is veral dit was aanvanklik die 2 verskillende bene van die Romeinse kerk, die oosterse en westerse gedeelte. Die oosterse gedeelte het mettertyd die ortodokse kerke geword, terwyl die westelike gedeelte dan die Rooms-Katolieke kerk geword het. Hierdie staan bekend as die voorspoedige kerk, en jy kan sien dat voorspoedig in aanhalingstekens is, want dit het geldelik, was dit die voorspoedigste wat enige kerk nog ooit was. Geld het ingestroom, en die kerk het enige ding gedoen om geld te kry, en hulle was so ryk. Kyk 'n bietjie, die van u wat die voorreg het om Europa te besoek, kyk 'n bietjie hoe lyk daardie kathedrale wat daar gebou is, die goudwerk wat daarin is, en dit is alstekenend van die tye waarin daardie kerke gebou is, met ontsaglike rykdom wat hulle in staat gestel het om sulke dinge te kan bou. Dan kom ons by 'n baie interessante groep uit van 1517 tot 1648, en dit is die hervormingsjare wat daar ter sprake is. Dit stem ooreen met die gemeente van Sardes. En dan kan jy miskien bevraagteken hoekom ek daarvan praat as 'n kragtelose kerk. U moet kom as ons die reeks behandel, en dan sal u sien waarom daardie stelling gemaak word. En die interessante een wat op hom volg, is Philadelphia, broederliefde, die liefdevolle kerk. 1648 tot omtrent 1900 was die tyd van herlewings in die kerk.
En dit is waarom daarvan gepraat word as 'n liefdevolle kerk. Die kerk het uitgereik na ander mense toe. Hulle het ander mense probeer evangeliseer en hulle ingetrek by die kerk. En daarom is dit een van die twee kerke wat deur God of deur Jesus dan wat God is, beskryf is as een van die goeie kerke. En dan breek ons aan by die laaste kerk, en dit is die gemeente van Laodicea. En hierdie kerk is van omtrent 1900 tot nou, die Lou kerk. En dis baie interessant, die naam Laodicea, as 'n mens hom mooi direk vertaal, dan dui dit op die menseregte kerk. En is dit nie wat ons beleef in die wêreld nie, dat menseregte die belangrike ding het? En as ons om ons rond kyk, hoeveel mense is daar wat warm is vir die geloof? Die mens het 'n louheid aangeneem. Hulle sê hulle is Christene, maar hulle leef nie soos Christene nie. Hulle leef soos 'n wêreldling. En dit is dan kenmerkend van die periode waarin ons nou leef. En ek kan sien, dis die 7de en die laaste kerk. So, die dinge wat moet gebeur, gaan gebeur tydens hierdie kerk, tydens hierdie gemeente van Laodicea. Maar ons sal later meer daaroor praat. Ons gaan oor na die volgende 2 hoofstukke. Of laat ek eers net saamvat, van Pinksterdag tot die einde van Openbaring 3, hoe het dit gewerk? Ek het net nou verwys, moet die blou streep laat bokant dit die hemel is, dan het ons die aarde gehad, en onder die aarde het ons die doderyk. Hemel, die paradys of paradisos, doderyk, 2 verskillende name wat gebruik word, Hades of Sheol. En in elkeen van hierdie is daar verskillende groeperings. In die hemel het ons God, die drie-eenheid. Die engele van God is daar, die siele van heiliges wat gesterf het, is by God in die paradys. Paulus het dit vir ons baie mooi geskryf om te sê, dat die oomblik as jy sterf, is jy saam met die Here. Met ander woorde, hulle is ook in die hemel, maar hulle het nog nie hulle liggame by hulle daar nie, dis net die siele. En dan die een wat mense dikwels oor gaan verskil, is die duiwel. Maar die duiwel het toegang tot die hemel. Ons dink byvoorbeeld aan dit wat ons leer van Noag. Ekskuus tog, nou is ek by heel die verkeerde gedeelte van die Bybel, aan Job. Job was saam met die engele versamel om die troon van God. Toe God hom gewys het op sy knegt Job, wat so getrou is. En die duiwel het toe gegaan om Job te probeer verlei. Op aarde het ons dan die mensdom, die engele funksioneer ook op die aarde, God funksioneer ook op die aarde, maar sy troon bly in die hemel. Die Heilige Gees is die gedeelte van God wat op aarde eintlik werk. Dit is die een van die drie-eenheid wat nou die hooftaak het. En elkeen van ons, die oomblik as jy tot bekering kom, dan word jy verseël deur die Heilige Gees, en die Heilige Gees woon in jou, en jy staan ook 'n tempel van die Heilige Gees. Maar die duiwel is ook op aarde, en hy regeer basies op aarde, as ons dit so kan stel. Die rede waarom ek dit sê, is as ons kyk toe die duiwel vir Jesus probeer verlei het, nadat Jesus 40 dae lank in die woestyn was, is dit die duiwel wat Jesus op 'n hoë berg gelei het, en gesê het, kyk na die koninkryke van die wêreld. Aanbid my en ek gee vir u hierdie koninkryke. Met ander woorde, die duiwel het dit gestel dat hy oor beheer van die aarde is op daardie tydstip. En daarom is mense so verkeerd, as daar iets verkeerds gebeur, dan sê hulle, hoekom het God dit laat plaasvind? God laat toe, die duiwel kan nie sommer goed doen op sy eie nie, maar God laat toe dat die duiwel sekere dinge doen, sodat ons beproef kan word, sodat ons gesuiwer word. Want deurgaans in die Bybel word daar vir ons gesê, dat ons gesuiwer moet word, voordat ons God kan ontmoet. As ons dan kom by die doderyk,
is jou ongeredde siele is in die doderyk op hierdie stadium. Die gestorwe liggame van die heiliges en die onheiliges is in die grond. Met ander woorde, 'n persoon wat gesterf het, 'n baie goeie gelowige wat gesterf het, sy liggaam is in die grond, maar sy siel is by God. So hy's op twee verskillende plekke, as 'n mens dit so vat, die liggaam op een plek en die siel op 'n ander plek. Maar wat ook in die doderyk is die gevalle engele. Ons gaan in Openbaring sien dat hulle in 'n put, dit word, party vertalings praat van 'n bodemlose put, waarin hulle gebind is, tot hulle daaruit losgelaat word, en in Openbaring gaan hulle losgelaat word uit hierdie gebied. So hierdie is die toestand wat geld tot aan die einde van Openbaring 3. Dan breek Openbaring 4 aan. En ek het die name hier, net soos ons dit nou gedoen het, maar nou kom daar pyltjies wat vir ons wys wat se verskille tree in. Die eerste ding is, die gelowiges gaan opgeroep word hemel toe, dit wat ek vir u in die begin beskryf het as die wegraping. Ons lees daarvan in 1 Tessalonisense 4 en 1 Korintiërs 15. Ons gaan 'n hele bespreking daaroor hê, volg gerus hierdie reeks en jy sal beter verstaan wat ek daarmee bedoel. So jou geredde Christen gaan weg van die aarde af tussen Openbaring 3 en Openbaring 4. En is baie interessant dat die kerk word iets soos 21 of 22 keer genoem in Openbaring 1 tot 3. Dan word die kerk glad nie weer genoem, tot ons kom aan die einde van Openbaring, en dan word die kerk vir die eerste keer weer genoem. Dit is hoekom ek gesê het, die hele verdrukkingsperiode is daar nie vir die kerk nie, maar vir Israel. Ekskuus tog, ek het 'n vreeslike kriewel in die keel, en dan moet ek kort stop druk, laat ek net eers 'n slag behoorlik kan hoes voor ek verder praat. Goed, so dit is die eerste ding wat gaan gebeur. Die volgende wat gaan gebeur is, dat die gestorwe liggame van gelowige persone, dis nie alle liggame op aarde nie, net die van gelowige persone, gaan saam weggevoer word om Jesus te ontmoet in die wolke. So, daardie liggame gaan dan ook weggevoer word. Dan kry ons, omdat die mense, die gelowiges, weggeruk is van die aarde af, en hulle het gedien as die tempel waarin die Heilige Gees woon, keer die Heilige Gees terug, en word, ek kan nie sê hy word weer nie, want hy is heeltyd deel van die drie eenheid, maar hy is weer saam met die drie eenheid in die hemel. En dan gaan hy weer funksioneer soos hy in die Ou Testamentiese tyd gewerk het. Hy gaan met mense werk, maar hulle sal daagliks moet bid om die Heilige Gees op hulle te ontvang. Hy gaan nie in hulle harte woon en hulle so lei nie. So ons kan sien, tussen Openbaring 3 en 4 vind daar veranderinge plaas, en dit begin sommer met die eerste woorde in Openbaring 4, waar 'n stem uit die hemel vir Johannes sê, kom op hierheen. So hy word geroep van die aarde af na die hemel toe. Dan kom ons by oor die res van Openbaring 4 en 5, gee net vir ons 'n baie vinnige kykie van hoe dit lyk in die hemel. Dan kom ons in Openbaring 6. En die eerste ding wat ons in Openbaring 6 lees, is die 4 ruiters. Die eerste een is 'n man op 'n wit perd. En dis interessant, daar word meer melding gemaak van die perde as van die ruiter. Die baie mense vertolk dit heeltemal verkeerd, en jy sal sien in al verouderige verklarings word daar gesê dat dit Jesus Christus is. Maar daardie man kom nie as die vredevors wat vrede op aarde bring nie. Dit is die antichrist wat openbaar gaan word. En hy gaan hom voordoen as 'n engel van geregtigheid,
as 'n goeie mens. Dan verskyn die rooi perd wat nog steeds die anti-kris is, maar daar openbaar hy hom as die man van oorlog. So die ruiter op die wit en die rooi perd is eintlik dieselfde ruiter wat net 'n ander voorkoms aanneem. Ons weet nie of dit die volle eerste 3,5 jaar is wat dit die wit perd, dit lyk so asof die rooi perd 'n bietjie vinniger op die toneel gaan verskyn, maar in elk geval dan kom die volgende, die rooi perd is oorlog en daar gaan doodgemaak word, dan kom die swart perd en dit is die dood en die doderyk en menigte mense gaan sterf, en dan kom die perd wat in ons Bybels as 'n valperd beskryf is, in die Grieks is hy as kloros, met ander woorde eintlik groen beskryf, is 'n groen-geel kleur. En dit is hongersnood wat gaan heers op die aarde. So hulle kom dan om te verwoes dit wat hier nog op aarde is, dat die mense kan sterf. So Openbaring 6 het ook die 5de en 6de seël wat gebreek gaan word. Die 5de seël gaan oor die martelare, die mense wat tydens die verdrukkingsperiode sterf. So jy sal sien dis in Openbaring 6, maar daar het reeds mense gesterf dan al in die verdrukking, want van die rooi perd af sterf mense op aarde. Die 6de seël word gebreek en dit is 'n klomp natuurrampe wat dan voorkom. Dan kom ons by 'n baie interessante aspek van Openbaring. Openbaring val homself dikwels in die rede en kom met 'n uitbreiding van 'n gedeelte wat nie kronologies inpas by die res nie. Dit is soos jy vertel van die toets wat gespeel is tussen die Springbokke en die All Blacks, en die uitslag was 2010. En nou gaan jy aan met 'n ander storie. Wat jy vertel hoe jy gery het om die toets te gaan sien en wat jy als nog gesien het by die toets, en dan kom jy by Openbaring 8 en nou vertel jy maar presies hoe is die telling aangeteken ensovoorts. Hierdie tussenspel is verduidelikings van dinge wat gebeur in meer detail dat ons kan verstaan hoekom daar so 'n geweldige effek is. En in Openbaring 7 het ons die eerste van hierdie tussenspele waar dit begin met 4 engele in die verskillende windrigtings wat die wind vashou dat hy nie waai nie. En as jy so ietsie weet van aardrykskunde, dan sal jy weet dat die wind moet waai sodat wolke kan beweeg, dat dit kan reën. So as die wind vasgehou word dat daar nie wind is nie, gaan daar droogte wees. En ons het gesien met die perderuiters dat daar een is wat hongersnood verteenwoordig. Ook in Openbaring 7 word daar vir ons 'n skare van 144.000 mense beskryf. Dis 144.000 Jode, 12.000 uit elke stam, en ons gaan later meer oor hulle gesels. En dan is daar 'n menigte, en dit is mense wat tot bekering kom in daardie tyd waarvan gepraat word. Ons beweeg aan na Openbaring 8 en nou word die 7de seël, so na die 6de seël is dit onderbreek en nou kom die 7de seël en dan vind ons iets baie snaaks. Dit is oordeele wat kom, maar die 7de seël is stilte in die hemel. En ons sal later dan oor hierdie stilte ook gesels. Maar die 7de seël is ook die inleiding tot die bassynoordeele wat gaan kom. So Openbaring 8 gee dan vir ons hierdie bassynoordeele. Eerste bassyn is haal en vuur en 1/3 van die plante op aarde gaan vernietig word. Die bassynoordeele word baie keer as die oordeele van derdes beskryf. Jy sal sien is elke keer 1/3 wat getref word. Die tweede bassyn is 'n brandende berg wat in die see val en 1/3 van die seelewe sterf, want hierdie brandende berg maak dat die see giftig word. Ons weet nie presies wat dit is nie, maar wat ons weet van meteoriete en die soort ding, kan dit so iets wees wat 'n gedeelte van die see vergiftig, dat die seelewe sterf.
Dan kom die derde basyn en alsem of bitterheid kom, en hierdie bitterheid gaan die varswater tref, en 'n derde van die lewe in varswater gaan vernietig word. Die vierde basyn blaas en 'n derde van die sterre val van die hemel. Hier is twee totaal uiteenlopende teorieë van wat hiermee bedoel word. Baie aanvaar dat dit die engele is wat saam met die duiwel uit die hemel gewerp is, met ander woorde dat dit iets is wat reeds gebeur het. As ek Openbaring lees, dan sien ek dit eerder as iets wat nog moet gebeur, want ons gaan 'n stadium kry waar daar absolute donker te gaan wees. So dit kan wees dat 'n derde van die hemelruim vernietig gaan word as hierdie vierde basyn blaas, en dat dit nie dui op engele wat saam met die duiwel weggewerp word nie. Openbaring 9 gaan voort met die basynoordele. Die vyfde basyn word beskryf as sprinkane, en as ons daar kom sal jy sien dit is alsbehalwe sprinkane, maar Johannes het in 95 na Christus nie die woordeskat gehad om te bespreek dit wat hy gesien het nie. En daarom het hy dit beskryf as snaakse sprinkane wat chaos saai op aarde. Die sesde basyn blaas en dan kom daar 4 engele wat 'n derde van die mensdom gaan doodmaak. As ons kyk, die wêreld het op die oomblik ietsie oor die 8 biljoen, kom ons maak maar om die som maklik te maak, kom ons sê daar's 9 biljoen mense. As 'n derde van hulle sterf, 3 biljoen mense wat op een slag sterf. Daar gaan nie genoeg mense wees om al die grafte te graaf om daardie mense te begrawe nie. Kan jy jou indink, 3 biljoen mense wat sterf? Ons kyk eers weer na hierdie gebeure wat nou plaasvind en hoe dit hierdie skeiding tussen hemel, aarde en doderyk beïnvloed. Jy sal sien dat dinge nog steeds is soos ek het die vorige keer vir u gewys het. Maar die mensdom wat oorgebly het, verander nou of hulle word martelare, met ander woorde hulle aanvaar Jesus Christus, maar dan word hulle doodgemartel omdat hulle hom aanvaar. Of hulle sterf en dan word hulle ongeredde liggaam met siel in die grond begrawe. So die mensdom is besig om hier te split na 2 groepe toe. Of saam met God, of weg van God af. Maar jy gaan al hoe minder mense kry wat sit en wik en weeg of hulle God moet kies of nie. Ek het verwys na die sprinkane, ons gaan oor hulle gesels as die gevalle engele wat uit die put losgelaat word en hulle kom aarde toe en hulle veg teen die engele. Dit is 'n stryd wat in die lug gaan plaasvind wat alles ook gaan beïnvloed hier op aarde. Dan word die duiwel finaal uit die hemel uit verdryf, dat hy geen toegang meer tot die hemel het nie, en nou is hy heeltemal aardgebonde. En as ons deur die Bybel lees van die duiwel, dan sal ons besef dat dit vir hom vernederend is, en daarom gaan hy geweldig kwaad wees hieroor. En hy gaan sy kwaad uithaal op die mensdom, en hy gaan die anti-kris gebruik om die mens soveel leed aan te doen as wat moontlik is, want hy wil nie hê dat die mense moet martelare word om by God uit te kom nie. Nou kom ons by 'n baie lang tussenspel weer wat voorkom. Openbaring 10 handel oor 'n engel wat die evangelie verkondig, 'n bittersoet boek wat gelees moet word. Openbaring 11 handel oor 'n tempel, die 2 getuies, die 7de basyn blaas in Openbaring 11, en dan gaan daar 'n hemelse tempel oop wat gesien kan word. Hoe lyk dit by God? Openbaring 12 is 'n verdere terugflits. Hierdie gaan eintlik oor die hele geskiedenis, maar ook die toekoms.
Dit gaan oor 'n vrou en as ons lees van die vrou kom ons agter dat hierdie vrou Israel is. Dit gaan oor die draak en die draak is die duiwel. Dit gaan oor die kind en die kind is die Messias. Dit gaan oor die stryd tussen die draak, tussen die duiwel en Israel, maar ook die draak wat die kind probeer skade aandoen. Maar dan gaan dit ook verder en dit wys vir ons daarop dat hierdie kind die koningskap gaan ontvang en dat hierdie kind die koningskap oor die hele wêreld gaan ontvang. En as dit gebeur, dan breek daar 'n oorlog uit in die lugruim, dis eintlik verkeerd om die woord hemel hier te gebruik, tussen die engele van God en hierdie gevalle engele wat nou ook hier op en oor die aarde rond is. Openbaring 13 en 14 is nog steeds besig met tussenspel, maar nou begin dit al hoe meer op die einde dui wat ons kan verwag teen die einde. Hier sien ons nou 'n dier uit die see wat die anti-kris is, wat pertinente rol speel wat hy beskryf word. Ekskuus tog. Die draak word beskryf, die draak is die duiwel. Dan is daar die dier uit die aarde, dis die vals profeet. Dit is die onheilige trio wat gaan bestaan. Dan gaan beskryf word hoe hulle die tempel ontheilig. Daar gaan derde tempel daardie tydstip gebou wees in Jerusalem. Hy gaan ontheilig word en die merk van die dier word dan ook beskryf, die teken wat jy gaan nodig hê om te koop of te verkoop. Openbaring 14 voer ons terug na die 144.000 en dit wys vir ons wat hulle verder doen. Dan kom die engele met hulle evangelie boodskappe. Die eerste boodskap is die woord van die evangelie wat wêreldwyd verkondig word. En dis die eerste keer wat die evangelie deur engele verkondig gaan word. Dis nog altyd deur die mens verkondig. Die tweede engel gaan praat van die val van Babylon. Maar ons gaan sien dat Babylon eintlik eers in Openbaring 18 val. So hier is profeseë wat deur hierdie engele uitgespreek word. En dan waarsku die volgende engel dat as jy die merk van die dier ontvang, jy hel toe gaan. Jy het 'n keuse, ontvang die merk van die dier en jy kan kos koop en jy kan 'n aardse lewe hê, maar jy gaan hel toe. Weier die merk van die dier en die anti-kris maak jou dood, maar jy gaan hemel toe. Dis basies die keuse waarvoor die mense gestel gaan word. Dan word ons ook gewys op die oes en die parskyp, en hierdie is weer een van die gedeeltes wat meestal heeltemal verkeerd verstaan word. Die oes wat ingesamel word, is nie die gelowiges nie. Daar word gepraat dat die oes is wit op die land. Wit graan het nie 'n oes nie, dis dowwe pitte wat daar is. Dit is jou slegtes wat ingesamel gaan word en in die parskyp van die grimmigheid van God gegooi word, waar God hulle gaan verdelg. Dit is basies waaroor dit gaan. Soos ek sê, dit is 'n gedeelte wat baie dikwels heeltemal verkeerd vertolk word. Dit bring ons by Openbaring 15 en 16. Openbaring 15 berei ons voor vir die skaaloordele wat gaan kom, verskriklike oordele wat kom. Dis amper 'n herhaling van die pla wat oor die Egipte uitgespreek is. En hierdie pla self word dan in Openbaring 16 vir ons beskryf. Die sogenaamde skaaloordele. En die skaal wat verwys word is die ou tydse skaalbak, is so 'n oop bakkie wat jy die gewig aan die een kant gesit het en die ding wat jy wil weeg aan die ander kant, dan het jy gewiggies bygesit tot die skaal gebalanseer het en jy het geweet wat is die gewig. So dis 'n oop bak, hierdie oordeel kan vinnig uitgegooi word en ons sien dit ook. Want die oordele wat uitgespreek word gebeur so vinnig dat mense deur die son gebrand gaan word terwyl hulle nog die sere het. Met ander woorde, die 4de oordeel kom oor hulle terwyl oordeel 1 nog aan die gang is. En nou gaan die hele oseaan besoedel wees en alle vars water gaan besoedel wees. Daar gaan geen water op aarde wees om te gebruik in daardie tyd nie. Kan u dit voorstel? En dan kom daar die hitte. En dan vervloek die mensdom wat daar is vir God oor hierdie dinge wat gebeur.
So diegene wat nou praat oor klimaatsverandering en 'n warm aarde, moet wag om te sien hoe lyk 'n warm aarde werklik. Dit bring ons by die volgende 2 hoofstukke en dit is Openbaring 17 en 18. Openbaring 17 is die geheime of die mystieke Babylon, wat as ons dit bestudeer, dan dui dit op geloof, en dit is 'n vals geloof wat bestaan. En hierdie vals geloof gaan vernietig word. Dis 'n baie interessante gedeelte, dis weer een van die dinge wat ons nog gaan bespreek, waarin ek u hartlik wil uitnooi. Dit is nie iets wat u moet mis nie, want u gaan nou al sien hoe is daar begin om hierdie valse Babylon ingestel te kry. Terwyl hoofstuk 19 is die ware Babylon, die stad Babylon, wat vernietig gaan word. En onthou u, ons het gepraat, en nou kan ek self nie onthou nie, ek dink dit was hier in Openbaring 10, 11 of 12, is daar al gepraat die val van Babylon, maar dit gebeur eers in hoofstuk 18. So, hier kom ons nou by die einde van die mensdom op aarde. En dit bring mee dat ons prentjie oor hoe die mensdom versprei is, baie verskil van die aanvanklike. As ons kyk, sit ons nou met 4 ryke. Die hel is eintlik maar deel van die doderyk, maar ek het hom apart gesit omdat daar 'n spesifieke doel met hom is. En hierdie dinge wat hier beskryf is, gebeur in Openbaring 19. So die 3 eenheid en die bruid, eintlik is dit Jesus met sy bruid, kom terug aarde toe. En dit gaan die 1000-jarige vrederyk inlei. Jy kan sien dis heeltemal anders as wat amillennialisme en postmillennialisme vir u sê. Mense wat gaan nog steeds sterf as gevolg van die duiwel, die antichrist, en hulle gaan martelare word. Dis die mense op aarde, die bruid wat saam met Jesus terugkom, is beskerm daarteen. Van die mensdom gaan nog steeds sterf as ongeredde mense, en hulle siel en liggaam gaan in die doderyk wees. Hulle is nie in die hel op daardie tydstip nie. Die gevalle engele gaan weer gebind word, hulle en die duiwel, sodat hulle nie kan werk nie. En hulle gaan eers, aan die einde van die millennium, aan die einde van die 1000-jarige vrederyk, gaan hulle losgelaat word. En dan kom ons by die interessante gedeelte, en dit is dat uit die duiwelse trio het ons nou gesien, die duiwel gaan hiernatoe, maar die antichrist en die vals profeet word op daardie stadium in die hel gegooi. Hulle is nie net in die doderyk nie. En hierdie onderskeid is baie belangrik. So die eerste 2 individue wat in die hel gaan beland, is die antichrist en die vals profeet. Daar is tans nog niemand in die hel nie. Dit is dan die prentjie wat ons gaan kry as ons by Openbaring 19 uitkom. Openbaring 20 beskryf vir ons die vrederyk en beskryf vir ons die veranderinge wat gaan plaasvind. En in hierdie gedeelte kry ons dan ook die wit troon oordeel. Dit is waar Jesus op die regterstoel gaan sit om te oordeel wie die ewige lewe kry en wie sterf. So die duiwel en gevalle engele gaan ontbind word vir 'n rukkie om die mensdom te probeer verlei in die 1000-jarige vrederyk. Ek het reeds genoem, sommige mense gaan verlei word en hulle gaan dan sterf en doderyk toe gaan, daarvandaan na die wit troon oordeel toe. Goed, ons het al oor die antichrist en vals profeet gepraat, ek het hierdie pyltjie eintlik verkeerdelik hierin. Die ongeredde mense word nou opgeroep en hulle gaan ook voor Jesus verskyn in die wit troon oordeel. En as jy jou lewe sien afspeel, dan gaan jy eintlik self die oordeel vel en sê, maar my lewe wys, ek moet hel toe gaan of ek moet hemel toe gaan.
dan kry ons 'n totaal nuwe situasie. In die vorige een het ons nog die 4 plekke gehad. En nou sit ons met net 2. En een van die 2 verander heeltemal. Die hel is al wat daar bly, en nou na die wit troonoordeel is alle ongeredde mense in hom. Die duiwel is daar ingewerp, die antichrist, die vals profeet, die gevalle engele, hulle is almal in die hel. En dis nie die hemel wat daar wag nie. Daar kom 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Dit wat tans bestaan word heeltemal vernietig. En dan gaan daar uit die lug uit die nuwe stad Jerusalem neerdal op hierdie aarde. En dit is die woonplek van God, die engele, die bruid van Jesus Christus en die heiliges, met ander woorde die mense wat hulle lewe vir God gegee het. En hierdie toestand gaan heers tot in alle ewigheid. Maar dit gaan eers gebeur nadat die 1000-jarige vrederyk afgehandel is. So, as u bemoediging wil hê, is dit die gedeelte wat u moet kom bywoon, want daar gaan u moed hê vir die toekoms en gaan u sien dat wat die beloning gaan wees as jy God wel volg. Die hemelstad is iets wat ons onsself nie kan indink nie. Die afmetings hy's 2400 kilometer lank. Hy's 2400 kilometer breed en hy's 2400 kilometer hoog. Dis glad nie soos hierdie afbeelding wat ons hier sien nie. Kan nie indink so groot struktuur. As ons tans so struktuur op aarde gaan plaas, gaan daardie struktuur verby die laboratorium wat strek wat NASA in die lug gesit het, daardie laboratorium gaan sommer hier in die onderste vensters invlieg. So hoog is dit. Dit is die plek wat God vir ons voorberei. Dit is die plek waarheen Jesus Christus gegaan het, wat hy 2000 jaar terug in Johannes 14 vir ons gesê het, ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan het, kom ek om julle te kom haal, dat julle kan weet waar ek is. Kan u dink, God het in 6 dae hemel en aarde geskape, en Jesus werk 2000 jaar lank aan dit wat hy wil hê, wat sy bruid moet kry. Kan u indink hoe wonderlik daar gaan wees? En nou is die groot vraag, hoe lyk jou lewe? Is jou lewe so dat jy die versekering het, dat jy hierdie hemelstad sal ingaan? Of gaan jy van die toneel verdwyn, na die wit troonoordeel en in die ewige vuur beland, waar daar 'n geween en 'n geknars van tande is? Jy het beheer daaroor, niemand anders nie. God roep jou, hy praat met jou deur mense wat met jou praat, deur die woord van God, deur die Bybel, deur predikante wat vir jou preek, deur verskillende boodskappe wat hy kry, praat hy met jou. En wat maak jy met hierdie boodskappe? Sê jy, nee, ek wil niks daarmee te doen hê nie, ek verkies om hel toe te gaan. Of sê jy, dankie Here, dankie dat Jesus vir my in die kruis gesterf het, dankie dat ek so versoening kan kry van my sonde, en dat ek in hierdie stad kan kom, ek verdien dit nie, dit is net genade wat my daar bring. Waar staan jy vandag? Wat is die keuse wat jy uitgeoefen het? Here, ek vra u om te wees met elkeen wat vandag se boodskap hoor. Here, hierdie is seker een van die belangrikste boodskappe wat ons in ons lewe kan hoor. Ons hoor wat wag aan die einde. Daar wag 'n nuwe Jerusalem, of daar wag 'n ewige vuur. Here, gee dat elkeen die regte besluit sal neem, dat elkeen hulle tot u sal wend, dat ons menslike hoogmoed sal vergeet, dat ons op ons knieë voor u sal gaan en u vra om ons te red. Want as u ons nie red nie, is dit onmoontlik dat ons daar kan uitkom. Here, dankie vir die genade wat u vir ons gee. Ons is verlore mense gewees, maar u het u seun laat sterf vir ons. U het die woord vir ons gegee en ons het dit aangegryp. Dankie vir daardie genade wat u vir ons gegee het, en dankie
dat Jesus vir ons kon sterf, sodat ons sonde vergewe kan word, dat U nie vir my met my sonde sien nie, maar U sien die bloed van U seun, en daarom sê U, kom nader. Here, dankie vir U genade. Ek vra U om met elkeen te wees wat hierdie boodskap hoor, dat elkeen hierdie boodskap waarlik sal uitleef, en dat ons mekaar almal in die hemelstad sal ontmoet. Ek vra hierdie dinge in die naam van Hom wat vir ons aan die kruis gesterf het, Jesus Christus. Amen.